As jy op soek is na 'n boek, enige boek, as dit daar buite is, sal Red Pepper Books dit vir jou kry. Yeah boy, yes. Hoekom internasionaal bestel as die plaaslike aanlyn boekwinkel enige boek, nuwe boeke, skaars versamel items tot boeke wat reeds uitdruk is, vir jou kan opspoor teen die beste moontlike pryse. Boonop is die mense by Red Pepper regte egte mense en nie virtuele robotte in ander tydsones nie. As jy sukkel, tel net die foon op en bel. Red Pepper Books, die vriendelikste online boekwinkel onder die Suid-Afrikaanse son.